Openbaring 1 vers 10. Ek was in die Gees op die dag van die Here, en ek het agter my 'n groot stem gehoor, soos van 'n basuin. Groot stem gehoor. 'n Groot stem gehoor simboliseer die belangrikheid van die stem wat jy hoor. Dis nie hoe hard die klank van die stem is of hoe groot in frekwensie of toonhoogte die stem is nie, maar spreek eerder van hoe belangrik die boodskap is vanuit die plek waar die stem van homself laat hoor. In hierdie geval is die groot stem die boodskap van die woord van die Gees van Christus in die verheerlikte Jesus. Die Geeswoord saamgevat en verpak met dunamis krag in die opgestaande Jesus die Christus. Hierdie stem het uitgegaan om oorlog te voer teen die rebelse, slegs vleeslik behepte, aardse denkende adamitiese natuur in elke mens, in elke era vanaf die grondlegging van die aarde af.